Ek lees voor 'n gedig met die naam van Riem, geskryf deur Teerlig. Die riem om my lyf raak styf. Elke dag word daar gewigtige besluite geneem wat langtermyn invloed op ons lewens plaas. Daarom raak die riem onder my hart ook al hoe stywer. Die dankbaarheid al hoe meer diepgaande, tog lyk dit al hoe meer asof die knoop aan die einde van die riem geleë is. Daardie deel wat ons nie elke dag aan dink nie, en gelukkig glo ek nie aan die diereriem se lyne nie. Stiegriem, slapriem, vangriem, watter riem ook al, dit bly maar net 'n riem en nie 'n rem nie. Geskryf deur Teerlig, gelees deur Margaret.